Goeiemorgen liefdes, vanoggend is die, hoeveel is die 27ste? 27ste maart. Ons vraag die Heere om vanoggend sy woord te sien. Heere Jesus, soos wat Tanya ook net al gelees het, U is die woord. U was van die begin af daar, en niks het tot stand gekom, sonder dat U dit tot stand gebring het. En as U die woord is, dan raak ons vanoggend nie met 'n boek besig nie, maar met die lewende God. Want die woord is lewend en krachtig en skerper as 'n tweesnydende swaard. En u wil skiet sou, u wil split, u wil scheiding bring tussen murg en been, siel en verstand. U wil indring in ons harte in vanoggend en u wil oopsny en oopvlek om daar by die diepste kamers uit te kom, wat ons van die wereld en vir onszelf wegsteek. Kom Heere Jesus, kom Maranatha, kom toch in volgend, kom in ons midde, en breek u jezelf vir ons in die woord op. Dit vra en bid ons in die krachtigste naam wat bestaan, die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Okay, so ons is bezig met 'n reeks, ons is vandag by die 4de aflevering, van God se wil. Kan allemaal zien? Is dit duidelijk? Right. Ceres, kan je zien? Je kijkt op een angle. Ja. God se wil. Een van die meest geargumenteerde onderwerpen in die woord. God se wil. Wat is God se wil? Wanneer is het God se wil? Wanneer is het buiten God se wil? En vir jare in my lewe het ek hierna gekyk bloot as 'n gebed om in 'n spesifieke situasie te vra, Here, is dit links of is dit regs? Is dit vorentoe of is dit terug? Is dit blou of is dit groen? Koop ek of koop ek nie? Dis die girl, my vrou, of is dit net 'n meisie wat verbykom? Dit was altyd hierdie argument rondom God se wil. Totdat ek besef het, maar om Jesus te ken, is om die wil van God te ken. Nie dat ek so volmaak is om rond te stap en in elke situasie te weet wat God se wil is, nie, sê wat ek sê nie, daar is teologie daar buiten wat sê, jy hoef nie te vra vir God se wil nie, want jy weet God se wil. Nou daar is 'n verskil om God se wil te weet en God se wil te ken. Om God se wil te ken is om vir Jesus te ken, want hy sê, ek is die wil van die Vader. Ek het nie gekom hierna toe om my wil te kom doen nie, maar die wil van die Vader. So om Jesus te ken is om te weet, die oorsprong van God se wil is die hemel. So as Jesus afgestuur is na die aarde toe, dan het God se wil neergedaal op die aarde. En God se wil het mens geword, en onder ons kom tabernakel, onder ons kom woon. En vir die eerste 30 jaar van Jesus se lewe wandel hy precies dieselfde in precies dieselfde wêreld as die mense rondom hom. Hy is 'n gemeenskapsbewoner vir 30 jaar. Volledig mens, volledig God. En op die ouderdom van 30 begin sy bediening. En ons gaan bietjie vanoggend daarna kyk, ek gaan nie in diepte nou daarin gaan nie. Ek wil net 'n voorwoord gooi tot dit om te kom by hoekom ons met hierdie spesifieke tema besig is. So God se wil daal neer, en wanneer jy begin dink oor God se wil as Christus, dan begin die prentjie verander. So nou wanneer ek God se wil soek, soek ek vir Jesus. Want hy is die inkarnasie van God se wil op aarde. Volledig mens, volledig God, met die woorde wat hy in Johannes 6 vir ons sê, Johannes 6 vers 38, ek het uit die hemel neergedaal. So jy moet nie glo nie, gaan kyk. Johannes 6 vers 38. Moet dat ek het vir jou voorsê nie? Ons sê, ons bring ons Bybel saam vir 'n rede, om daar uit te lees. Net om met iemand sê, by the way, voor ek het lees, net vir jou sê, ons het al oor gepraat, maar daar was 'n opname gewees in Amerika, oor die gunsteling, almal se gunsteling Bybelvers. Die is Markus, Lukas, Johannes. En die versie wat by verre die meeste gesê is, as mense se gunsteling vers in die Bybel, is die vers wat sê, God help die
wat hulle self help. Dit staan nie in die Bybel nie. Wat het een ding bewys? Dat die meeste mense daar buite is besig met 'n teologie wat God en woordloos is. So wanneer iemand in die voorkant staan en sê, God help die wat julle sê, wat hulle self help, dit sê die Bybel. As my vraag, sê wie? As dit nie in die Bybel staan nie, is dit wat jy nou net gesê het, onbybels. So die meeste Christen in die wereld, in die VSA, wat die, onder wie die opname gemaakt is, is non-biblical Christians. Dit help jy. Dit beteken, jy kan enige theologie by mekaar sit en jy gooi Jesus sausie daaroor. En jy dink, ek praat Christenies. En dit beteken niks. So kom ons kyk of Johannes 6 vers 38 wel dit sê. Want ek het uit die hemel neergedaal, nie om my wil te doen nie, maar die wil van hom wat my gestuur het. So in dieselfde asem is die wil van God aarde toe gestuur om die wil van God aan ons te openbaar. Jesus is aarde toe gestuur om die wil van die Vader vir ons te wys. Hy wil die voorbeeld wees in die wil van God. Nou, ek gaan vanoggend die evangelie aan jou bedien op 'n splinternuwe manier, omdat Dr. Andrew Murray se boek hierdie evangelie vir my op 'n splinternuwe manier verduidelik het. Nie dat die evangelie anders kan wees nie, dis nie anders nie. Dis net 'n klein twist om die wil van God in die evangelie in te bring soos ek en jy dit nog nooit gesien het nie. Wat my lewe verryk. Want as die wil van God onder ons leef, dan moet ons begin sê, Jesus is gelyk aan die wil van God. Jesus is gelyk aan die Seun van God. Jesus is gelyk aan die waarheid, die weg en die lewe. En in plaas van om 'n Bybelvers net te kwoteer en te sê, dis mooi, moet jy begin dink waar daar staan. Want as Jesus sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe, wat sê hy? Hy sê, daar is nie 'n ander weg as Jesus nie. Daar is nie 'n ander lewe as Jesus nie. Daar is nie 'n ander waarheid as Jesus nie. So die waarheid is nie 'n opinie nie. Die lewe is nie 'n opinie nie. Die weg is nie 'n opinie nie. Dis 'n persoon. Dis Jesus. Maar alles van hom wat Jesus is, is ook gelyk aan God se wil. So wat is die Vader se wil in hierdie saak? Kyk na Jesus. Soek na Jesus. Vra na Jesus. Bid vir Jesus. Daarom los hy vir ons die gebed. Die modelgebed. Laat u koninkryk kom. Laat u wil geskied. Soos wat dit reeds in die hemel geskied, laat dit ook so op die aarde geskied. En skielik begin raak jy goed vir my lewend. Hy begin raak wakker, want die wil van die Here kom aarde toe in Christus. Kom loop op die aarde. Die wil van God, van die Vader, beweeg op aarde vir 33 jaar om wat te doen? Te sê, volg my. En wanneer Jesus sê, volg my, dan sê hy, volg die wil van die Vader. Want ek het nie gekom om my wil te laat geskied nie, maar die wil van hom wat my gestuur het. Is actually nie so moeilik nie. Dis iets om te snap. Tankie, wat wil jy sê? Nee, dis het. Dis twee skrifte wat aan die Melina vir my gegee het, wat ek super mooi by haar geleer het. Daai wat jy nou sê in Johannes 13 vers 3, omdat hy wist dat die Vader alles in sy hande gegee het, en dat hy uit hom uit, en sy het nog so gewys, Jesus het uit hom uitgegaan, en na God heen gegaan. So Jesus het uit, en dan ook 17 vers, wat het ek nou gelees, wat hy self gebid het, ek het hom nie geweer kry, want dit is nogal vir my vers 8, want die wat hy moes nou gebid het in Getsemane, want die woord wat u my gegee het, ek aan hulle gegee, en hulle het ontvang en waarlik erken dat ek van u uitgegaan het, en hulle het geglo dat u my gestuur het. Ok, so dit is die agtergrond tot, net om vir iemand 'n prentjie te skep het waarmee ons besig is. Ons is besig met God se wil. Ons is besig om uit te figure, hoe kan ons 'n beter verstaan kry van God se wil, sodat dit nie vir ons so 'n moeilike konsep is nie, want dit is so maklik om jou wil en God se wil met mekaar te meng.
En het is zo makkelijk om een Christen sausie daar te gooien en te zeggen, maar dit lyk mos na die rechte ding om te doen. Behalwe dat dit wat ek bezig is om te denken te doen, klop glad nie met die persoon van Christus nie. En je kan mislei word, en in die eindtye van ons leven sê die woord, pas op vir die misleiding. Pas op vir die misleiding. As iets lyk soos 'n klip, en voel soos 'n klip, is het heel waarschijnlijk een klip. Nee. As iets lyk soos my wil, en pas in die wereld, is het heel waarschijnlijk nie. Godse wil nie. Pas op daarvoor. So ek ga vanoggend in die eenvoudigste prentjie vir jou die evangelie teken om vir jou die wil van die Here kostbaar, krachtig in jou hart te verduidelik. En hierdie prentjie, vir die van julle wat nou op die opname luister, ek sal vir julle die prentjie stuur, maar is basis net, een sirkel in die bokant van die blad wat sê hemel en een sirkel in die onderkant van die blad wat sê aarde en twee pijlen. Een pijl wat afwijst van die hemel af naar die aarde en een pijl wat terugwijst van die aarde af naar die hemel toe. Right, so ons allemaal uit ons daar van ons kinderbijbel verstaan dat God wat in die hemel is, het besluit om een aarde te skep. Als je nou niet geloof in evolutie nie en jy geloof nie dat daar iwers een amoeba rondgeswerf het in die nothingness en toe collapse op homself en toe pop daar een heel al uit om uit. As dit nou nie jou verstaan is van die skepping nie, as ek baie dankbaar, dan sal jy glo dat God het in die hemel en aarde in 6 dae geskep. Right. So hy die aarde gevorm en in die skepping toe besluit God, maar ek wil iemand op die aarde sit met wie ek in een verhouding kan wees, want ek kan nie met die diere in een verhouding wees nie, en ek kan nie met die plante in een verhouding wees nie. Ek wil iemand hê met wie ek gemeenskap kan hê, iemand soos my. En na sy beeld en sy gelyke, toe skep hy die eerste Adam. En die eerste Adam moet jy onthou. En ek is so dankbaar, want ek het hierdie week, het ek met iemand oor dit gesels, en toe die ding op die tafel kom, toe sê ek, dankie Heer, dat in my hart so voorbereid het, om te praat oor die eerste Adam se koms na die aarde. En ek wil hier vanoggend die hele skepping vir jou uitleen nie. Ek wil hier met verstaan, dat toe die eerste Adam geskep is, sê vir my, daar was sonde toe die eerste Adam geskep is. Was daar sonde? Hoekom was daar nie sonde nie? Alles was goed. Alles was goed. Maar is hier die eerste ou wat gemaakt is, hy en sy vrou, Eva, was hulle robots? Was hulle puppets op een string, wat door God beheer is? Of het hulle van die eerste dag wat hulle gemaakt is, een vrye wil gekry? Een vrye wil. Wat dit beteken een vrye wil? Jy kan kies. Een vrye wil is om te kan kies wat jy wil doen. As jy vanavond moet denk wat sy kos jy moet maak, Rita, as dit is soos, ja, ons eet vanavond mieliepap en worsie, dis een optie op die tafel. Maar daar is ook dit of dat of dat. Hartseer om te sê, vir baie mense in Afrika, of vir plekke in oorlog nou, is daar net een optie as daar een optie is. Maar sê vanmorgen wat ek wil sê, dit is my net om te besef, hoe bevoorreg ons is om opties te rondom kos. Maar Adam en Eva is geskep met 'n vrye wil, die vermoë om te kan kies vanuit 'n sielsdimensie, kognitiewe denke, wat gaan ek nou doen? Hier is opties. Was die boom van kennis, van goed en kwaad, van die begin af van die tuin van Eden? Of het hy later bonatuurlik daar verskyn? Hy was daar. Was die Satan van die begin van die aarde af daar, of het hy bonatuurlik verskyn? Hy was daar. So was die teenwoordigheid van kwaad van die begin af daar. Wat vir my net een ding sê, voor die sondeval, het Adam en Eva vrye wil gebruik om wat te kies? God se wil. Hulle is nie geforseer om dit te doen nie. Hulle het gekies om die waarheid, die weg en die lewe te volg. God se wil. Ja. Oké, okay, passing through. Okay. Adam en Eva het gekies die hele tyd met die opties wat voor hulle is, God se wil
my wil. Godse wil, my wil. Dan kies hulle die hele tyd Godse wil. So ek wil op hierdie prentjie, wil ek twee goedjies skryf. Ek wil skryf, nee, ek wil nie skryf God, ek wil skryf u wil. Dit is makkeliker om u wil en my wil. En ek wil skryf u wil daai kant. Toe maar julle wat luister na die ding, ons gaan later aan ons die prentjie vir julle stuur. Kyk. So die mens Adam kom op die aarde en hy het die hele tyd die opsie u wil of my wil. U wil of my wil. En die hele tyd voor die sondeval kies hulle God se wil. Ek kies u wil. Ek kies u wil. Ek kies u wil met my vrye wil wat ek ontvang, kies ek om u te volg. Om saam met God te wandel. Om saam met Jesus te wandel, as hy sê, van die begin af was hy daar. Jy moet 'n bietjie Johannes, die boek van Johannes, 'n bietjie gaan neersit langs die boek van Genesis. Doen jouself daai guns. Dan vat jy net die eerste twee hoofstukke. Dan kyk jy, in die begin, sê Genesis. En dan sê Johannes, in die begin. In die begin het God hemel en aarde geskep, Genesis. Johannes, in die begin was die woord. Gaan kyk 'n bietjie die ooreenkoms. Wat wil Johannes vir ons skryf? Hy wil sê, hy was van die begin af daar. Meenende, toe Adam en Eva geskape is, het hulle tot stand gekom, want Johannes sê, niks het tot stand gekom, sodat hy dit nie tot stand gebring het, so Jesus, wat deel van die Godheid is, wat ook die woord is, wat ook die wil van die Vader is, het vir Adam en Eva geskep, binne sy beeld, om ook die wil van God te volg. Dat jy moet het kop vir oggend. Jy moet het kop, anders gaan die konsep by jou uitgaan, die prentjie moet vir oggend sin maak. En Adam, met sy vrye wil in Eva, kon kies of hulle Jesus saam met hom gaan verder wandel in die aandwind. Wat 'n voorreg. Wat 'n amazing voorreg. So naby te wees aan u wil. En dit te bly kies aan mekaar totdat die vyand genoeg versoeking gebring het. Ek kan nie vir myself dink dat dit die eerste keer was dat hy versoek het nie. Hy's nie 'n ou, die Satan is nie 'n ou wat daar in 'n hoekie sit en een keer so 'n blue moon vir my en jou versoekingkie bring nie. Hy's konstant besig. Hulle sê mos die tannie, hy was 'n tannie in die Karoo wat niks sleg van iemand kon sê nie. En dan skinder die mense van almal land sy net mooi goedjies te sê. En toe het hulle nou eendag gesê, maar hulle moet die tannie nou streep trek. Daar moet iets wees wat sy sleg van iemand kan sê. Want sy mens kan nie so mooi praat van almal die hele tyd. Jy weet, as mense voel mos skuldig wat skinder. Jy moet mos saam praat met hulle. En toe sê die oom, okay nie, hy het 'n plan. Toe sê hy vir die tannie, nou wat sê jy van Satan? Toe sê die tannie, ag, hy's tog so hardwerkend. Sy is nie verkeerd nie. Hy is hardwerkend. So ek kan nie vir my indink dat die versoeking rondom die boom van goed en kwaad was die eerste keer wat hy gekom het. Al wat ek vir my kan sê, is Adam en Eva het vrye wil gebruik om God se wil te kies die hele tyd. Tot by daai oomblik wat Satan genoeg gespreek het tot hulle wil. Satan is jou wil se bondgenoot. Satan is jou wil se bondgenoot. Hy wil hê jy moet doen wat jy wil hê. Want as jy doen wat jy wil hê, is die kans 99% dat dit nie gelykstaande is aan God se wil nie. Want is altyd u wil teenoor my wil. Kyk na die Bybel. Kyk na die modelgebede, kyk na die profete. Wat jy die hele tyd daar gaan sien, is God gee 'n opdrag en hy sê dis my wil en dan sien jy hoe struggle die mens aan die kant. Met vat dit gou vir Amos. Skaapboer, ek verstaan nou dit, ek is 'n skaapboer myself. Ek verstaan nou dit. Gaan na een van die wreedste konings toe om sê vir hom jy is nie besig om te handel volgens God se wil nie. Wat hoor hy? Hy hoor God se wil stuur my na my dood toe. Vat vir Jona. Jona, gaan na Ninive toe. Wie was die spannetjie in Ninive? Dit was nie sommer net gewone ouetjies nie. Dit was die Assiriërs. Die spannetjies hulle klaas met jou dorp te hang die koppe buitekant op palle om te bewys hulle het jou gekonker. Hulle was die vyand. Dit was nie net heidene nie, hulle was die vyand van Israel.
So Jonas sê, okay, Here, so u wil stuur my na my dood. Wat is my wil? Tarsus. So ver as moontlik weg van God se wil af. Dis die hele tyd u wil teenoor my wil. U wil teenoor my wil. U wil teenoor my wil. Daarom wees versigtig my geliefde. Wanneer iemand vir jou kom vertel dat dit wat jy wil hê is wat God wil hê jy moet hê, wees versigtig. Want die kans is 99% dat jou wil gaan clash met God se wil. Maar ek regverdig dit so maklik. Ek regverdig dit so maklik. En dis hoekom ek die boom hier teken. Want toe Satan genoeg spreek tot die wil van die mens. En vir Adam of Eva sê, is dit regtig so? Is daar nie dalk meer? Is God nie dalk bang dat jy, toe met al hierdie wat asse kom en hierdie mooi goeders, toe spreek hy tot die hart van die wil van die mens. En vir die eerste keer, toe sê die mens, nie u wil nie, maar my wil. Ek het vir altyd gedink, die sonde in die tuin van Eden was ongehoorsaamheid. Maar ongehoorsaamheid kan nie bestaan sonder dat daar 'n bron onder hom is nie. Wat is die bron? My wil. My wil is die bron waaruit sonde vloei. Dit is die wortels van die boom. En as jy begin het, gaan jy vrug dra aan die bokant. Die bron, die wortel van die kwaad in die tuin van Eden, wat die mens veroorsaak is om uitgeskop te word uit die beauty uit. Waarvoor ons het nooit bedoel om so hard te werk soos wat ons vandag werk hier. En soveel te sweet, soos wat ons sweet in paarstyd hier. As Adam en Eva bereid was om binne die wil van die Vader te bly nie. Maar toe kies hulle die wil van self en sonde word gebore en sonde lei tot dood. Dis waartoe sonde lei. Sonde lei na 'n kruis toe. 'n Kruis word opgesit vir dood. Sonde lei na die dood. Toe Adam en Eva hulle wil kies bo die wil van God, toe tree daar dood in. Het julle in 'n dubbeltjie getrap deesdae? Hæ? Dalk in 'n volstruis dubbeltjie, lekker lang punt. Hæ? As hy so in jou deur jou plakkie gaan en hy steek so in jou balk van jou voet in. En hy sê vir my, dis lekker. Daar was die dubbeltjies. Daar was die dorings en dussels in die tuin van Eden nie. Want God se wil was al wat daar regeer het. Hoekom? Want omdat God se wil gedoen is in die hemel. Dis hoekom Jesus ons leer om te bid soos wat sy wil, soos u wil reeds in die hemel geskied, laat dit ook so op die aarde geskied, menende dit is klaar daar. In die hemel is almal besig om God se wil te doen met blydskap. Met vreugde. Dis nie vir hulle 'n struggle om in die hemel God te dien nie. Daar's engele wat van die môre tot die nag net sing, heilig, heilig, heilig is die Here ons God. Dis wat hulle doen. En hulle is happy om te doen. En toe word die wil van God uit die hemel uit aarde toe gebring. In Adam, moenie 'n fout maak nie, in die eerste Adam, sonder sonde. En hy moes net bly kies om daar binne te bly. En Adam kies die dood. Daar is nie dood in die hemel nie. Daar is dood hier. Die eerste dood het sy oorsprong toe Satan in die hemel sê, ek het 'n probleem dat u die mens wil maak en hom wil stel bo my. Dis waar die eerste dood gebore is. Toe Satan rebelleer teen die almag van God wat 'n mens geskep het om met hom in gemeenskap wees, toe word dood gebore en waartoe word die Satan neergewerp? Hy het soos 'n bliksemstraal neergedaal op die aarde. Daar is die oorsprong van dood. 'N Rebellie teen wat? Teen die wil van God. 'N Rebellie teen die wil van God bring dood aarde toe. En dood kom present hom in die vorm van my wil. Dood kom present hom in die vorm
van my wil teen u wil. En die oomblik toe Adam dit kies, toe word dood geïmplementeer. En na Adam en Eva word elke een van ons gebore binnen in dood. Ons word gebore binnen in sonde, binnen in dood. Ons word gebore binnen die karakter van dood. En iemand sê vir my, en ons hoor dit baie, dit is een van die meest algemene vrae wat op enige debat waar christene teen atheïste en goeters debatteer, luister een bykie na die apologete daar buiten online. Een van die vrae wat altijd gesê word is, daar is 17 van hulle algemene vrae, maar een van hulle is altijd, hoe kan een goeie God mense hel toe stuur? Hoe kan een liefdevolle God mense hel toe stuur? En die vraag moet eindelijk net mooi omgedraai word. Want die antwoord is, een goeie God kies die wil, sy wil op aarde, nee, wat ons moet volg. Die mens kies om daar uit te gaan in dood in. En nog steeds kom hier die liefdevolle God, en hy stuur vir ons een tweede, Adam. En hy sê, hier is die pad uit, die dood uit. So hier is die pad weg van die hel af. Jy is op pad soen toe, my kind. My skepsel, kom ons noem het nie my kind nie, my skepsel. Jy word gebore in die dood wat jou voorouers gekies het, maar ek skep vir jou die pad uit en die tweede Adam, namelijk Jesus Christus, word gebore op diezelfde aarde. Met diezelfde versoekings. Maar hy doen een ding anders as die eerste Adam. Hy bly kies die wil. Hy bly kies die Vaderse wil. Hy bly kies Godse wil. En die hele tyd wat ons hierdie thema werk, kom hierdie vers voor en toe op verskillende plekke, wat sê, ek het nie gekom om my wil te laat geskiet nie, maar die wil van die een wat my gestuur het. Ek het nie gekom om my wil te geskiet nie, maar die wil van die Vader uit te leef. Ek het voedsel waarvan julle nie weet nie. My voedsel is om te doen die wil van hom wat my gestuur het. Ooral kry ons hierdie ding wat Jesus sê, ek is nie hier. Ek het nie gekom om te kom een lekker lewe op aarde heen. Ek het gekom om te kom wys en te kom regmaak dit wat die eerste Adam opgeleek het. Namelijk om sy wil bo Godse wil te kies. Nou kom ek as die tweede Adam, om vir julle te kom wys, hoe lyk God se wil, hoe lyk die Vader se wil. En daarom, die dood, wat die eerste Adam bewerkstellig het, kom Jesus, en hy weerstaan die doodse uitnodigings. Hy weerstaan die doodse uitnodigings, en hy gaan na sy eie dood toe uit vrye wil. Die wil van God is dat sy enige gebore seun moet sterf sodat die dood op aarde gebreek kan word en ewige lewe beskikbaar gemaak kan word. Don dit op jou. Die wil van God gaan deur vrye wil kruis toe. Sodat die pad af, die pad op kan wees. Jou wil moet sterf, voor jy op kan gaan. Daarom sê Jesus, nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, gaan die koninkryk van die hemele beerwe nie, maar wie? Die wat doen die wil van my Vader. Dit is een verskriklike boodskap, geliefdes. Nie allemaal wat gebore is op die aarde, en wat sê, Here, Here, gaan hemel toe nie, maar die wat kan sê, ek kruisig my wil, en ek kies u wil, want u wil is Christus. So om Christus te kan volg, daar waar hy heen gegaan het, hy het gesterf, hy is in die graf in, die graf het opgegaan na 3 dae, hy is opgewek en het dood het en het opgevaar na die hemel en hy los vir ons die Heilige Gees as een leidsman, as een herder, as een stem in ons hart wat met ons wil praat om ons wat te doen, om ons te hou binnen die wil van God. En voordat jy nie jou wil kruisig nie, is daar nie een pad op nie, geliefde. Dis die probleem van Christene vandag, is ons dink ons kan beginselkies uit die woord uitvat. En ons kan die hele woord een kant toe skuif. En ons kan sekere beginselkies daaruit vat, wat vir ons mooi lyk. En ons kan dit
meng met een mengsel van humanisme en politiek en een klomp ander dinge wat op die aarde gebeur, en daar is vir ons een pad op soen toe. Jesus vra, waar het jy gesterf? Want sonder een sterwe kan daar nie een opwekking wees. Die koringkorrel moet val in die grond en hy moet sterf zodat hy uit om uit kan groei vrug. As ons achter Jezus wil aanstap, betekent dat ons stap achter die wil van God aan. As ons Jezus wil volg, betekent dat ons volg die wil van God. Hoor jy enigszins in daai jou wil, die mensen wil? Nee, hy sê, gebruik vrye wil om u wil te kies, om Godse wil te kies. Dit skok my. Dit skok my. Oor hoe makkelijk ik my wil eerste stel. Wat betekent ik doe net wat die eerste arm gedoen het? Ik blij in die proces van dood. Ik blij in die kolk, maalkolk van dood. Want ik kies my wil boos sy wil. Dis waarvoor die ark daar was. As iemand die van Noach verstaan nie. Dis ook om die ark daar was. Die ark is een denkbeeldige voorstelling. En moet denkbeeldig bedoel ik niet, daar was niet een ark nie, daar was een ark, want daar was een vloed. En oral deur science sien ons die bewijzen van die vloed. Maar die ark was die pad uit die dood uit. Daarom was die ark niet bedoeld alleenlik vir dieren nie, die arkse deur was oop vir die volle tijdperk waar die ark gebouw is. Maar die mens het gespot met Noach. Die mens het gespot met Godse wil. Die arkse deur was oop. En toe allemaal in is, wat gekies het met hulle vrye wil om in te gaan, en God het die dieren gebring, en hulle is in, wat gebeur? Toe maak God self die deur van die ark toe, en die genade gaan voorbij. En die oordeel kom af. En daarom gebeur het precies diezelfde, dat die tweede arm wat gekom het, voor de eerste keer, Jezus toe die eerste keer kom het, kom weer voor de tweede keer, die Bijbel sê, soos wat julle om die eerste keer gezien kom het, gezien gaan het, so kom hy weer terug, soos hy op die wolk op is, so kom hy weer terug naar die aarde toe, maar niet weer als een mensie. Hij komt terug als die ark, om te oordeel tussen goed en kwaad, tussen wie het gekies om sy wil te volgen. En die mensen wil neer te lê, en wie die mensen wil, belangriker geacht als Godse wil. En als die deur toe gaan, is het te laat. Maar ons leven in die genade tijd. Ons leven in die oop deur tijd. Nou wil ik jou kop opskiet. Matteus 7. Matteus 7, vers 13. Kan ek nie gaan voordat jy, ek herinner my nou, toe jy nou praat van die eerste adem en die tweede adem, van 1 Korintiërs 15. Mens moet eintlik al hele hoofstuk lees. Maar as ek nou net van 45 al kan lees, soos daar ook geskrywe, die eerste mens Adam het een levende siel geword, maar die laaste Adam een levendmakende gees. Die geestelike evenwel is nie. Die eerste mens was uit die aarde aards, die tweede mens is die Here uit die hemel. Uit die hemel? Ja. Soos die aardse mens was, so is ook die aardse mense. En soos die hemelse mens is, so ook die hemelse mense. En soos ons die beeld van die aardse gedraaid, so sal ons ook die beeld van die hemelse dra. Absoluut. Dus eintlik aan julle, skryf in jou boekie 1 Korintiërs 15, dat jy hom verder kan lees, want ek denk die essence wat ek vanoggend by jou wil thuisbring, wat op my gedoen het, is wat as die enkele komst van Jezus naar die aarde was, om die wil van God aan mij en jou bekend te stellen. En je zegt alles hier van naar voren toe, is een keuze tussen jouw wil en sy wil. Alles hier van naar voren toe, is een keuze tussen jouw wil en sy wil. En die een bring leven en die ander een bring dood.
En ons gooi een sausie van gemak oor daai een van my wil. Ja, maar ek hou van dit, of ek soek dit, of ek kort dit, of ek wil dit doen. Sê ek is vir jou verkeerd om 'n naweek weg te gaan en te gaan rus? Nee. Ek sê vir jou, soek jy die Here? En soek jy Jesus in jou besluitneming? Is hy hoegenaamd deel van jou besluitneming? Oor wat jy wil aankoop en wat jy wil verkoop? Maak jy om deel daarvan? Is Jesus jou constant companion? Of is hy maar net daar as jy die kalkulator uithaal om goedjies te besluit? Gryp jy maar net die Bybel, so nou en dan net seker te maak jy bly, daarom volgens jou gewete op die spoor? Of is dit jou harts ingesteldheid om soos Jesus die wil van die Vader gesoek het, en wat nou inwonend in ons woon, ons het gepraat van die tempel, inwonend in my woon, is dit my hartsbegeerte om binnen die wil van God te bly, want dan sal ek doen wat Jesus gedoen het. Moet nie denk, Jesus het enige ander versoeking deurgegaan nie. Hy is woestijn toegevat na sy doop. Wat verteenwoordig die doop? Die doop verteenwoordig die sterwing, die eenwording, die bekleding met Christus se dood, om te sterf saam met Christus, 3 dae in die graf, gaan ons in die watergraf in, dan opgewek te word as jy onder die water uitkom, en dan die Heilige Gees wat op Jesus neerdaal, Jesus demonstreer, eindelijk, demonstreer hy, wat die mens moet doen, die mens moet sterf aan sy wil, sodat God se wil opgewek kan word in hom, en God se wil in hom kan leef, en sodat hy die Heilige Gees kan hê, wat neerdaal uit die hemel uit op die mens, soos dat hy op Jesus neerdaal, en die stem raak van die binnenkant wat sê, hier is die wil van God, loop hier langs. Hier is die wil van God, loop hier langs. Hier is die wil van God, loop hier langs. En daai stem sal nie praat, as jy nie vir Jesus volg nie. Daarom is die doop nie so bekleierij wat het veronderstel is om te wees nie. Dis, wat het Jesus gedoen? Hoe lyk Jesus sy voorbeeld? Want dit is die wil van God. Hy is die wil van God. Dis nie bekleisaak nie. Luister gou wat sê Matteus 7. Vers 13, gaan in deur die noupoort, want breed is die poort en wyd is die pad wat na die verderf lei, en daar is baie wat daardeur ingaan. Want die poort is nou en die pad is smal wat na die lewe lei, en daar is min wat daardeur ingaan. Hy sê gou mooi, wat as die breë weg en die smal weg nie is waarmee ek en jy groot geword het nie? Onthou jy daai groot prent van die 2 paaie en alles wat langs die pad gebeur? Die een kant het net sleg voorgestel en moord voorgestel en bedrog voorgestel en hoerery voorgestel en al die bedinge, en die ander pad het 'n kerk in die onderkant gehad, en vanuit die kerk het loop al die mooi goed. Wat as dit is? Wat as die breë weg my wil is? Hoe verander dit die prentjie as die breë weg my wil is? Want as die breë weg my wil is, is daar baie wat het kies. En die smal weg is u wil. En min is daarop. Sal jy betrokke raak by die verkeerde goed binne sy wil? Nee. So al die slegte goed wat voorgestel is op die breë weg, sal jy in elk geval nie doen as jy binne sy wil is. Want hy sal nie vir jou 'n karakter van steelslag of woes voorstel nie. Vers 21, sommige het mooi om. As jy nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal die koninkryk van die hemel ingaan nie, maar net hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Daar het ons net vir mekaar gesê, vers 21 van Matteus 7. Nie elke een wat sê, Here, Here, sal ingaan nie, want wat sê daar eintlik? As Jesus sê, ek ken jou nie, wat beteken dit? Is, jy het nooit my wil geken nie. Jy het nie in my koninkryk beweeg nie. Jy het nie my seun gevolg nie. My seun is my wil. Jy het bly hang op die breë weg. Godsdienstig miskien, lees miskien jou Bybel, goeders, maar dis net jou wil. Die hele tyd jou wil. En daarom kan jy nie die koninkryk van die hemel ingaan nie. Want jy het nie die wil gedoen van die een wat ek gestuur het. Van die heel tyd
was dit, was die, die choose between life and death, soos in Deuteronomium 30. 30 staan, en dan in bijvoorbeeld Jeremia 21, and to this people you, Jeremiah, shall say, thus saith the Lord, behold, I set before you the way of life and the way of death. The way of death. Ek plaas het voor jou. Ja. Dis die boom. Hier is my wil, dis my seun. En hier is die boom van kennis van goed en kwaad. Ek sit het voor jou. En uit my absolute liefde as die Vader, gee ek vir jou vrye wil om te kies, lewe of dood. En op die aarde, lyk my wil na die lewe. Maar ons dien een koning van een upside kingdom. So dit wat op die aarde na lewe lyk, is een ewige dood. En wat op die aarde na dood lyk, en boring lyk, en o, julle christene is so en so, die boring lewe lyk tot die lewe. En die lewe in oorvloed. Amen. En nou wil ek het gou iets op die tafel sit, wat die Here my in my hart mee kom konfronteer het. Want ek stoei met die Here oor hier God, Here, maar sê jy dan nou vir my, ek kan nie kry wat ek wil hê nie, en wat van die skrifte wat sê, as julle in my bly soos ek in julle, as my woorde in julle bly soos ek in julle, vraag dan net wat julle wil hê, en julle sal het ontvang. Jy ken mos die argumente om broers, die argumente wat jy met die Here volg, en die Here sê vir my, kyk weer waar hy staan, as my woorde in jou bly. Teken? My wil. En soos ek in julle, en julle in my, en ek in die Vader. Wat denk jy gaan ons vraag? Ons gaan nie modelgebed vra, Here, soos wat u wil in die hemel geskied. So ook in my op die aarde. My gebedsversoeke gaan verander. My inkopieslysies gaan verdwyn. Want ek gaan sy wil in my soek. Vra dan net wat jy wil en jy sal dit ontvang. Want wat gaan jy vra? Dit wat binne sy wil is. Nou right, hier is een vir die boere. Ek is met jouself ook een. Wie van ons hou van een werksmag wat die hele tyd dwarstrek? Wie van ons hou van 50 mense wat vir jou werk en elke ochend gee jy jou opdragte, baie duidelik wat jy gedoen wil hê, maar hulle allemaal trek dwars. Kan so een plaas functioneer? Asseblief, steek vir my hand op wat sê jy hou daarvan. Ek soek die ou wat sê, ek love dit. Ek love die disciplinaire wat elke week moet gebeur. Oor my werkers dwarstrek. Jy sien, ons verwag as 'n leermeester, of ons verwag as 'n, wat sal ons dit noem? Dienskneg en 'n meester. Alright. Kom, maak het nou makkelijk. Ek hou van die baas wees van die plaas. Maar ek wil hê my werk, my diensknegte onder my, moet my wil uitvoer. Is dit die waarheid? En as hulle nie my wil uitvoer nie, hoe laat dit my voel? Gaan nou ook lekker naweek, om te weet, my wil word nie uitgevoer nie, maandag weer nie, dinsdag weer nie, tot saterdag, niks gebeur nie. Om wat te rede, dink ons is anders, as ons diensknegte is van die ewige God. Tot wat te mate, maak dit hom opgewonde, as die bron van ons beweging ons wil is in die syde nie. Sien, ongehoorsaamheid het 'n wortel. Hoe dit het is, die ou wat werk vir 'n werknemer werkgewer, enige werkgewer, gee sy wil, en verwag van die werknemer om die wil te doen. Net so verwag God het van ons. En is nie so 'n moeilike ding nie. Dit is nie so 'n moeilike ding. Die enigste ding wat het moeilik maak, is die comparison wat ek daarvoor stel. So ek sê, kyk wat doen die wêreld. Kyk hoe lekker lyk dit. Nou moet ek dit doen. Ek moet nou holy wees. So ek moet my nou weerhou van die boom van goed en kwaad, terwyl die wêreld pluk van sy vrugte. Hou op om jou te meet teen die dood. Kyk na die ware godsman en vrou wat hierdie geskiedenis.
Dan wys jy vir my een van hulle wat nie godsvrug gedra het, moet 'n glimlag nie. Kyk 'n bietjie vir, gepraat 'n bietjie, gaan lees 'n bietjie op, jy sê jy kan praat met Daniël Korrin en Boetie en Boom is lankal weg, maar gaan lees 'n bietjie haar goeters oor die konsentrasiekampe. Dan kyk jy hoe sy later aangesig tot aangesig kom met die man wat haar eie suster doodgeskiet het langs haar. En hoe sy die liefde van die Here wat uit haar vloei, omdat daar vergifnis was in haar hart. Gaan kyk na mense wat werklik die Here volg met 'n glimlag, dan sien jy hoe lyk vreugde te midde van aarde. Te midde van die omstandighede van dood, is daar 'n keuse vir sy wil teen my wil. Soek jy die wil van die Here? Hy kom in die hemel uit. Hy daal neer op hierdie aarde. Om dit wat die eerste Adam verbrou het, reg te kom maak. En hy sê, toe die mense hom volg vir die wonderwerke, toe sê hy, julle volg my vir wat ek vir julle kan doen. Wat sê hy eintlik? Hy sê, julle volg my vir hoe ek julle wil kan laat geskied. Maar as jy my wil volg, jy moet twee goed doen. Jy moet jouself verloon. Beteken, my wil bestaan nie meer, ek ken hom nie. En jy moet jou kruis opneem, sterf aan self, sodat daar 'n graf kan wees, sodat daar 'n opstanding kan wees, en sodat daar vir jou 'n ewige lewe daar beskikbaar is, maar ook hier, soos in die hemel, so ook op die aarde, sodat ek en jy hier 'n hemelse burger leefstyl kan hê, en sodat die verlore mense in dood, wat van die vrug van die boom eet elke dag, na ons kan kyk en kan sê, hoe is dit moontlik dat jy gelukkig kan wees, sonder die vrug van die aarde, sonder die vrug van dood. Hoe is dit moontlik, en iemand kan kom sit by jou, en kom huil en kom sê, vertel my wat aan die gang is. En ek wil kan sê, daar is net een plek waar ek jou kan vat, en dis na Jesus toe. Sodat jy jou wil kan neerlê, en God se wil kan volg. Daarom is vandag se tema, ek wil net gaan afsluit aan nie, vandag se tema is, die neerlê, die opoffering van my wil, sodat ek kan uitkom by sy wil. Nou verstaan ek waar jy sê, ek het nie gekom ek het gekom om skeiding te bring. En daai skeiding is sonde. Tussen die sonde en die lewe, die ewige lewe. Dit is my wonderlik eintlik. Nog iemand wat ietsie wil sê voor ons afsluit? Kom ons bid saam. Ons Here Jesus, watter ontnigtering om te besef dat my wil staan 100% in die pad van u wil met my hierso. En u het 'n plan met elkeen van ons se lewe en daai plan is vested in u wil vir ons. Maar ons verhoed dit deur 'n vrye wil wat u vir ons gee en ons kies ons eie wil bo u wil. Here, ons kom vanoggend om dit te kom bely. En ons kom sit dit op nuut voor u neer en sê Here, ons wil sterf aan self. Ons wil leer om ons wil ondergeskik te stel. Ons wil leer om ons wil op te offer, neer te lê sodat u wil in ons kan geskied. Al voel dit moeilik. Al lyk die pad swaar. Want alleenlik deur dit te doen, kies ons die lewe en die lewe in oorvloed. Here, ons weet klaar dat as die oomblik as ons u gekies het, die oomblik as ons u aanvaar het, as die seun van God wat gesterf het vir ons sondes, en ons bely dit opreg met ons mond, en het kom werklik uit die dieptes van ons hart, het weet ons is gered. Maar wat help het, ons is gered op die aarde, Here, maar niemand weet het nie. En niemand sien het nie. Leer ons nou deur u gees, wat inwonend in ons woon, leer ons om af te klim van die troon af, sodat u gees kan regeer en sodat ons die stem kan hoor van die wil van God wat sê, my kind, nie soontoe nie, hierdie kant toe.
kom weg daar. Nee nie, nou dit koop nie, jy gaan jouself onder druk sit. Nee nie, hierdie besluit nie, nee nie daai nie. Nee, bly by die huis of gaan soen toe. Of gaan sien daai persoon. Of gaan maak jou naam potentieel ali om die evangelie te verkondig. Tussen 'n klomp mense wat van die boom van goed en kwaad se vrug eet. Dis wat ons wil hê, Here. Nie meer ons wil nie, want ons wil ook soos Jesus kan sê, ons is nie gestuur na hierdie aarde om ons eie wil te doen nie, maar om te doen die wil van die een wat ons gestuur het. En wie nou inwonend in ons woon, help ons asseblief, Here, hoor ons hulpkreet. Ons het U nodig om U wil te doen. Ons wil ons vrye wil gebruik om U wil te kies. Amen.